Ons kom vandag by die 6de gebod. 6de gebod. En ek weet nie, iemand het die grappie vir my voor die tyd kom vertel. Ek kan nie onthou wie nie. Ek dink dit was Tiny geweest wat die ouetjie word gevang wat hy appel steel en die oom vang hom. En hy sê vir hom: "Wat is die 8de gebod?" Hy sê: "Jy mag nie doodslaan nie." Nou ja, die grapie is snaaks, want die 6de gebod is, jy mag nie doodslaan nie. En dis waar ons vanoggend wil praat. En wie van julle het my WhatsApp gister gekry? Ja, ok, ons gaan 'n bietjie daaroor praat. Ek wil 'n bietjie praat oor moordpleeg. En 'n paar van julle dink, wel, kom ons sê die gebod op en ons gaan huis toe. Jy mag nie doodslaan nie, ek het nog nie doodgeslaan nie. Kom, ons gaan huis toe, ok, daai ene. Van al 10 gebooie dink ek, ons kan sê, wel, hierdie het ek, ek het hom. Wie van julle voel so? Ja, ons sal nou meer daaroor praat, maar nog nie te vinnig hande opsteek nie. So ook, ons is besig oor die 10 goue reëls en elke sonoggend wil ek julle moet verstaan, ons kyk na die 10 gebooie vanuit die Nuwe Testament. Want dis wat Jesus gesê het, ons moet dit doen. Jy kan nie na die 10 gebooie kyk net vanuit die Ou Testament nie. En die rede daarvoor is, want Jesus het self gesê, Matteus 5 vers 17, moenie dink ek het gekom om die wet of die profete ongeldig te maak nie. En ons ook 'n miskonsepsie onder Afrikaners, dat ek is nie meer onder die wet nie. En ek dink nie hulle verstaan wat dit beteken as hulle dit sê nie, want as jy sê jy is nie meer onder die wet nie, dan beteken dit per definisie, wel nou kan ons doen wat die wet gesê het, ons mag nie doen nie. So kom ons begin daarmee. Wie van julle voel dis die regte ding om egsbreek te pleeg? Steek gou op die hande. OK? Wie van julle dink is 'n goeie ding om moord te pleeg? Maar jy het gehoor van hierdie ma wat so bekommerd is oor haar kinders. Veral die een wat haar oë so vir haar rol. Dit is 'n grafiekie, dis net 'n grafiekie. So as ons kyk na die 10 gebooie, weet ons kan nie een van hulle skrap nie. Ons kan nie. En Jesus het ook gesê ons kan dit nie doen nie. As jy een van die 10 gebooie skrap, staan jy skuldig voor die Here. En Jesus sê, moenie dink ek het gekom om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Nee, ek het gekom om hulle nie ongeldig te maak nie, maar om vir hulle, julle moet daai woord volle nou reg sê, want ons gaan hom nou weer sê, om hulle volle betekenis te laat kry. En dis waar ons praat in Deuteronomium 30 vers 10, sê Moses vir die volk, nadat die 10 gebooie aan hulle voorgelê het, hy sê, nou het jy 'n keuse. Ek het nou vir jou dit gestel, seën of straf, lewe of dood, en dan kies nou die lewe, sodat jy en jou nageslag kan lewe. En hierdie begin ek elke Sondag mee om te sê, dis die ding wat jy moet verstaan van die God wat jy dien. Dis wat jy moet verstaan is die hele taak van die kruis, die hele doel van Jesus wat aarde toe gekom het om te sterf in my en jou as sondaar se plek, en dit is om 'n nuwe manier te baan waardeur ek met die Here 'n sinvoller en 'n intiemer verhouding kan hê. Ek en jy kan dit net doen deur die Here Jesus. Wie van julle wil 'n sinvoller en intiemer verhouding met die Here hê? Julle sou veronderstel om julle hande op te steek, net as julle gewonder het. OK. So, maak 'n keuse. Ek en jy moet 'n keuse maak om te sê, hierdie is wat die Here vir ons gegee het om ons te beskerm van mekaar, van onsself en hoe om 'n goeie verhouding met God te bou. So, kom ons staan op en dan sê ons die 10 goue reëls. Nou hoor die vriende, hierdie 10 goue reëls is 'n interpretasie van die Nuwe Testament wanneer ons terugkyk. So hou dit net in gedagte. Kom ons sê dit saam. Ons God is die enigste ware God. Ek sal nie afgode aanbid nie. Ek sal nie sy naam uitelik gebruik nie. Ek sal elke dag Christus in my lewe verheerlik. Ek sal my vader en my moeder eer. Ek sal alle lewe respekteer. Ek sal my oë, my hande en my hart tuis hou. Ek sal nie vat wat nie aan my behoort nie. Ek sal by en in die waarheid bly. Christus is my grootste begeerte. Oké, okay, dankie. Julle kan sit. Jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak. Voordat ek daar kom, ons praat vanoggend oor moordpleeg. Julle het daai deel gekry, nê? Ons praat vanoggend oor jy mag nie moordpleeg nie. Ek dink almal wat hier sit, stem saam. Ons mag nie mense doodmaak nie. Dis nou oké, okay, daar's nou as ons nou praat van oorlog, ons gaan nie in al daai goed gaan nie. Ek praat nou van om mense dood te maak vir sonder rede of wat. Ek dink ook
Partykeer dan kan ons voel ons het rede, maar die Here wil hê ons moet alle lewe respekteer. Maar ek wil volgens dit omdraai. Ek wil nie net die negatiewe kant gaan en sê hoor jy asseblief hardes, maar nou nie daar buite gaan mense doodmaak nie. Ons moet eintlik lewe bring. Die Here roep ons om 'n hoër standaard te handhaaf. Stem julle saam? Ons moet 'n hoër standaard handhaaf en ons moet Jesus bring en ons moet lewe bring. En volgens wil ek daai die heeltyd bring. Nou ons is agente van hoop. Almal van ons wat hier sit, sê vir my, ken jy die Here Jesus? Sê amen. Ken jy hom as verlosser? Sê amen. Ok, so, dan is jy 'n agent van hoop. Nou as ek sê agent, miskien is die Engels beter om te sê, we are agents of hope. Ons moet hoop in hierdie wêreld bring, ons moet die lewe in hierdie wêreld bring, en wie van julle weet wat die visie beteken? Wie van julle weet wat die visie beteken? Ok, ek gaan nou vir julle verduidelik. Die Griekse woord vir vis, en jy kan dit gaan Google, daar's verskillende woorde vir vis, maar die Griekse woord vir vis is ichthus. Sê gou ichthus. Ichthus is 'n akroniem. Hulle het al daai tyd akronieme gehad. Die Christene het die visie gebruik as 'n simbool vir Christendom. En wat hulle tipies sou doen, hulle sou na jou toe gegaan het en hulle sou 'n lyn gemaak het so in die grond en as jy dieselfde doen was dit die simbool van 'n vis. En die ichthus kom van die Grieks, dis 'n akroniem wat sê Isios Christos Theos Hios Soter. Nou wat dit beteken, Isios Christos is Jesus Christus, Theos Hios is die seun van God, Soter beteken om te red. Jesus Christus is die seun van God en dis hy wat red, alleen hy. As jy vanoggend hier sit en jy sê, "Maar ek ken die Here Jesus." Ek ken die Here Jesus outomaties per definisie is jy 'n hoopdraer, 'n ligdraer en 'n lewedraer in hierdie donker wêreld. Amen. Hou dit in gedagte wanneer ons kom by die 6ste gebod. Matteus 5 vers 21 tot 22 gaan ek vir julle lees. Julle kan julle Bybels daar oopmaak. Matteus 5 vers 21 tot 22. Matteus 5. Maak so lank daar oop. Vriende, almal wat aanlyn ingeskakel is, baie welkom. Heerlik om in jou huis te wees. Heerlik om julle te hê. Ek en Andrew groet die mense in die oggende daarvoor. Dit is my heerlik om te sien hoe vroeg die mense inskakel. Hulle is al vroeg daar aanlyn besig. Is wonderlik om julle ook vanoggend deel te hê van die gemeente. Nou elke oggend lees ek eers die betrokke gebod uit die Ou Testament uit. En dan gaan ons Nuwe Testament toe en ons kyk wat het die Nuwe Testament spesifiek Jesus geleer oor hierdie betrokke gebod. En ek gaan dit nou weer doen sodat julle weet. Ons gaan van die Ou Testament, Jesus het gesê hy kom om met volle betekenis te gee. Nou wat het die Nuwe Testament geleer? Dan kyk ons terug. So Eksodus 20 vers 13 sê, dis dit. Julle kan ons saam met my lees. 1 2 3 Is daar enigiets onduidelik in daai gebod? Is daar enigiets waar jy wonder? Na die tyd, kom praat met my as jy wonder. Ek sal dit vir jou mooi verduidelik. Nou, kom ons gaan verder, want hier is waar dit 'n bietjie meer gecompliseerd word. Matteus 5 vers 21 tot 22 praat Jesus en hy haal dit aan. Hy sê, julle het gehoor dat daar van die ou tyd af aan die mense gesê is, jy mag nie moord pleeg nie. Dis wat ons net in Eksodus gelees het. Onthou julle? Jy mag nie moord pleeg nie. En elkeen wat moord pleeg is strafbaar voor die regbank. Nou, hier is die ding van die regbank. As jy moord gepleeg het, al het nou al 'n bietjie gevorder, dan moes jy voor die regbank verskyn het en wat was die straf vir moord? Dood. So sou jy net dink hierdie regbank het 'n redelike dramatiese implikasie op jou lewe as jy skuldig is. OK? So dink jy dis 'n lekker plek om te wees by die regbank? Dink jy dis 'n plek waar hulle vir jou koffie en beskuit gaan bedien? Waarskynlik nie. Hulle gaan 'n paar ander goed vir jou bedien wat jou lewe dramaties gaan verkort, maar nie koffie en beskuit nie. Nou OK, daar's ek wil hê jy moet dit hou want ek gaan nou iets daaroor sê. So dan is jy strafbaar voor die regbank, né? Nee? Nou gaan Jesus verder, maar ek sê vir julle, die ou vertaling sê, elkeen wat vir sy broer kwaad is sonder rede, is al strafbaar voor hierdie regbank. Met alle woorde, as ek in my hart 'n wrok hou teen iemand, en ek besluit ek is nou kwaad vir hom, die ou vertaling sê sonder rede, wat ek dink is die akkurate vertaling, met ander woorde, ek is nou net kwaad, ek besluit ek is kwaad vir jou, ek hou nie meer van jou nie, ek gaan nie meer vriende wees met jou nie, want ek is kwaad vir jou. Dan is ek klaar strafbaar voor daai regbank. Is dit ek wat dit sê of sê Jesus dit? Let hy, jy moet dit hoor. Ok, hy gaan verder. Verder, elkeen wat sy broer uitskel vir 'n gek. Nou, dit kom uit frustrasie. Is jy mal, man? Is jy mal? Wat's fout met jou? Vir 'n gek is al strafbaar voor die Joodse raad. En wie hom uitskel as 'n idioot, is strafbaar met die? Met die helse vuur. Sien julle wat doen Jesus? Jesus kom sê, hoorie, as jy in my is, word daar meer van jou verwag. Aan hom wat baie gegee is, word daar baie verwag.
As ek en jy in die Here Jesus is, word daar meer van ons verwag. Ek kan nie die genade wat ek in God ontvang gebruik as 'n verskoning om aan te hou met my ou lewe nie. Die teenoorgestelde is waar. As ek sê maar ek het genade ontvang in die Here Jesus, in sy kruisdood is ek gered en ek besef waar die Here my gaan haal het, dan is ek verantwoordelik om in 'n hoër standaard te lewe. Ek kan nie aangaan nie, maar nie net kan ek nie aangaan nie, ek moet die standaard vir my lewe lig en dit in lyn bring met die Here Jesus. Verstaan julle dit? Nou dis waar ek 'n bietjie met julle wil praat oor die 6ste gebod. Jy mag nie moord pleeg nie, maar dit beteken soveel meer. Ons moet dit omdraai om te sê my taak en jou taak is om Jesus te bring en om lewe te bring daar waar ons is. Soos julle reg daarvoor. Dis waar ons vanoggend gaan praat. So ons het nou 'n paar keer gesê, maar ek wil net hê julle moet hierdie ding net, dit moet insink in die 10 weke. Jesus gee die wet. Hoorie, julle moet hierdie een reg kry want anders te mis ons dit. Anders moet ek hierdie reeks volgende kwartaal weer doen. Jesus gee die wet. Die volle betekenis. So, ek gaan nou vanoggend met jou 4 maniere bespreek hoe ons wel moord pleeg sonder om iemand dood te maak. En dan wil ek dit omdraai en ek wil elke keer 4 maniere vir jou gee hoe ons kan lewe bring deur om net die teenoorgestelde te doen. En dit is wat die Here Jesus van ons verwag. En dis 'n bietjie waar ek wil praat. Is jy reg om te skryf? OK, hier gaan ons. Nommer 1, met die hand, kan almal net vir my 'n hand wys? Met die hand, nê, kan ek slaan of aanraak. Nou hier is 'n belangrike een, ons gaan 'n bietjie stil staan hierop en dit is miskien Matteus 5 vers 38 vers 39 sê julle het gehoor dat daar gesê is 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand, maar julle moet julle nie teen 'n kwaadwillige mens verset nie. As iemand jou op die regterwang slaan, draai ook 'n ander wang na hom toe. Nou hier's 'n gesindheid van nederigheid. Hier is 'n gesindheid van om nie te vergeld nie. Hier is 'n gesindheid om te sê, weet jy wat? Ek kies om die mindere te wees ter wille van die evangelie. En dis wat Jesus hier vir die disippels leer. Nou om iemand dood te slaan, dis voor die hand liggend verkeerd. Stem julle saam? En ons is dankbaar dat dit 'n ingebore reël is of jy Jood, Griek, slaaf, vry of jy heiden, Griek, gelowig, maak nie saak nie. Almal het basies daai ons weer is verkeerd om iemand se lewe sonder rede te neem. Maar wie van julle was al baie kwaad? Wie van julle was al so kwaad dat jy iemand dood wens? Moenie nou julle hande. Okay, daar's te laat. Sê as jy dood gaan vandag sal ek nie eens op jou begrafnis wees nie. En daai is net so goed as om moord te pleeg. Nou, as ek nou vra, wie van julle wat nou vanoggend hier sit het nog nooit fisies iemand doodgemaak nie? Sê gou op die hande. Ek wil nou kyk wie steek nie hulle hande op nie. Hou net jou oomblik op. Daar gaan nou nuwe hande op, like soos Mexican wave. Okay, so ek kan vaar. Okay, 'n paar van julle sê op 'n tegniese punt ek was in die weermag gewees. Ons praat nie daarvan nie. Maar ek kan vaar meeste van julle het nou nog nie iemand gaan fisies doodmaak nie. Ek hoop meeste van julle het dit nie gedoen nie. Anderste is ek dalk in die moeilikheid en voel ek 'n bietjie bedreig vanoggend. So ek sal maar maak asof dit so is. So, maar met my hande, nê, kan ek op baie maniere doodmaak sonder om iemand se lewe te neem. En hier sou dit wys. Ek kan met 'n handgebaar kan ek iemand verwerp. So hoor jy, ek praat nie met jou nie. Ek wil niks met jou te doen nie. Los my net uit. Wie van julle het al so 'n hand gekry? Nê? Nee? Wie van julle was al geklap? Wie van julle was al geklap waar daar haat in is? Nie geklap nie, oom. waar daar haat in is. Wie van julle was al so geklap? Al was dit nie 'n harde klap nie, net 'n wegklap. En in die oë sien jy die veragting. Ongelukkig is daar 'n realiteit dat in gegoede areas is daar mans wat aan vrouens slaan en vrouens wat aan mans slaan. En dit gebeur in ons gemeente ook. Ek weet nie van 'n spesifieke geval nie, maar ek weet in die gemiddelde huisgesin is dit in die gemiddelde woongebiede waar ons werk, is daar waarskynlik 'n man wat aan 'n vrou slaan hierso vandag of 'n vrou wat aan 'n man slaan in 'n oomblik van woede. En dan nou Moses hy eintlik nou sê gou vir my nê. Nee, wat is die gevoel in jou wanneer iemand aan jou klap? Beleef jy daai seer? Beleef jy daai vernedering? Beleef jy daai dood? Dis waarvan Jesus praat. Nou Jesus praat spesifiek van net die mond, maar wanneer ek
aan iemand geweld doen, dan is het so goed soos moord. Is so goed soos moord. Nou, ek het vir julle gesê, die Here verwag van ons om 'n hoër standaard te lewe. Nou, ek kan ook my hande gebruik om, my liggaam gebruik om genade te wys. My liggaam gebruik om genade te wys. Matteus 8 vers 15 vat Jesus aan Petrus se skoonma se hand. Weet julle, dit is al verstom wees hoe baie raak Jesus aan. In Matteus 9 vers 29 sien ons, Jesus gaan na die blinde man toe, en hy raak in hulle oë. Hy spoeg in die grond en hy raak in hulle oë. Jesus was 'n baie raak mens gewees. Hy het baie gevat. In Markus 1 vers 41 doen hy iets wat ondenkbaar is. Totaal ondenkbaar is. Onthou, melaatse mense, mense het gedog dit is hoogs aansteeklik. So hulle het melaatse mense uit die dorp uit gegooi dat hulle buite is en ons lees Jesus het die melaatse man aangeraak. Waar almal anders wegstamp en verwerp, raak Jesus aan. En hy wys sy liefde. En ek moet met my hande moet ek lewe bring. Wanneer ek aanraak, moet mense die Here se krag in ons beleef. Wanneer ons aanraak, die vrou wat Jesus se soem gryp, Jesus draai om en sê, iemand het my aangeraak. Daar's krag, haat of genade en liefde. En ons moet lewe bring in hoe ons aanraak. OK, is dit duidelik genoeg? Kan ons aangaan na nommer 2 toe. Nommer 2, met die tong, soos ons nou klaar met die hande, met die tong kan ek dood spreek en ek kan lewe spreek. Julle ken hierdie vers, daar's 'n baie moderne beweging van spreek lewe, moenie dood spreek nie. En ek gaan 'n bietjie daarop stil staan. Hier is nou 'n geleentheid om miskien 'n klein bietjie lering in te werk en vir julle iets te verduidelik. Spreuke 18 vers 21 skryf Salomo: "Die tong het mag oor dood en oor lewe. Die wat lief is om te praat, sal ook die gevolge dra." Nou, ek dink in ons moderne samelewing, veral met ons broers, ons charismatiese broers vir wie ek baie liefhet, hulle het hierdie vers nou gevat om te sê, "Maar hoor, jy moet lewe spreek oor jou finansies. Spreek jy lewe oor jou finansies, dit gaan beter lyk. Ek kan jou nou beloof, as jy nie die manier hoe jy jou finansies hanteer nie, gaan verander nie. Kan jy lewe spreek tot jy dood gaan, daar gaan niks verander nie." OK? Net so kan jy dood spreek oor jou vyand soveel soos wat jy wil. Hy gaan nie sommer net dood gaan omdat jy nou of siek raak daarvan nie. Ons is nie God nie. God kan spreek en daai woorde het mag, daar's lig en daar's lewe of daar's dood. God kan dit doen. Ek sê jy kan dit nie doen nie. Maar wat woorde wel kan doen op 'n manier is, hulle kan doodmaak. En Jesus sê dit, ek haal vir julle die ou vertaling uit. Matteus 5 vers 22 sê, ek sê vir julle dat elkeen wat vir sy broeder sonder rede kwaad is, daar sê nou, verantwoording moet doen voor die gereg, en elkeen wat vir sy broer sê, raka, jy fool, jy stupid, jy's onnoosel, moet verantwoording doen voor die groot raad, en elkeen wat vir hom sê, jou dwaas, moet verantwoording doen in die helse vuur. Jesus maak aanspraak op ons tong. Stem julle saam? Dis wat hy maak aanspraak. Hy sê, as kind van die Here kan jy nie sê wat jy wil nie. Jy kan nie, jy mag nie. En julle, ek bely dit teenoor julle, hierdie is dalk een van die goed wat ek die maklikste mee sukkel. Meeste mense sukkel. En ek gaan nou verduidelik. Hoe spreek ek dood? Wel, deur beledigings. Deur om mense te beledig. En baie keer beledig ons sommer so by the way. So wat sê die woord vir casual in Afrikaans? Dr. Rudy, wat's casual in Afrikaans? Sommige so in die verbygaan. En ons maak niks daarvan nie, maar dit maak seer en dit maak dood. Net so kinderstories. Kinderstories doen skade. Ek gaan vir julle nou 'n definisie gee van skinder, want mense sê ja, maar ek skinder nooit nie. Ek praat net die waarheid. Hoor jy, die absolute waarheid kan 'n kinderstorie wees. Die absolute waarheid kan 'n kinderstorie wees, gaan julle nou sê hoekom. Afbrekende taal om mense af te breek of deeltyd negatief te wees en foute vind met alles en almal om jou. Dit bring dood. Kinders van die Here mag dit nie doen nie. Vuiltaal pas nie by 'n kind van die Here nie. As ek hierdie goed doen, oortree ek die 6de gebod. Ek doen. Nou oké. Hoe spreek ek lewe? Kom ons gaan om ander kant toe. Efesiërs 4 vers 29 moet my en jou. Kom ons kyk gou-gou weer. Van julle sê ek is 'n kind van die Here, ek ken Jesus Christus as my verlosser. Steek op die hand, ek wil net gou sien. OK? Alright. So dan's ek en jy gebind aan hierdie vers. Efesiërs 4 vers 29. Lees hom saam met my. 1 2 3. Vuiltaal. Praat net
sodat dit julle. Nou, okay, kom ons breek gou hierdie vers op. So vuiltaal moet dan nooit uit jou mond uit wees nie. Jy kan vuiltaal definieer, krietaal, vloektaal, wat alles wat in daai kategorie is, wat jy nie sou sê as jy by Jesus was nie. Dis maklik. As jy die woord nie in Jesus se teenwoordigheid sou gebruik nie, moet hom nêrens gebruik nie. Is dit maklik genoeg? Okay, so ons het daai. Vuiltaal moet dan nooit. Sê gou nooit. Sê nooit. Sê nooit asof jy dit bedoel. Okay, wonderlik. Nooit. So vuiltaal moet dan nooit uit jou mond uitkom nie. Praat net wat goed en opbouend. Hier is die absolute maatstaf. Alles wat uit my mond kom, moet goed en opbouend wees. Gisteraand het ek miserably gefail. Gustav Ulrich, ek vra om verskoning. OK? Ek maak 'n grapie van iets wat pre-Olimpiese spele gebeur het. En my Shema Ulrich is baie gracious met my. Hy lag nie, hy kyk my net aan. Asof hy sê, "Kan jy nie beter doen as dit?" En ek besef net, daai was nie goed of opbouend. Dit was afbreekend. Was die persoon daar? Nee. Sal ek ooit die persoon ontmoet? Nee. Was dit reg voor die Here? Glad nie. Weet jy, die Here oortuig my dadelik. Daai was nie reg nie. Dis nie 'n kind van die Here oor te praat nie. Praat net wat goed en opbouend is. Sê gou goed en opbouend. Wat beteken dit? Dit beteken wanneer mense my hoor, moet hulle van my wegstap en sê, "Yes, ek voel opgebou. Ek voel nader aan die Here." Maar partykeer is ons as kinders van die Here so doom en gloom en so negatief oor alles. Mense stap weg van ons van sy koopie wederkoms vir vandag plaas. En ek bedoel, dis nie 'n slegte ding nie, maar dit moet nie die effek wees wat ek en jy op hom. Sorry, julle, hierdie vers is nogal vir my, ek hou van hierdie vers. Nie of my gunsteling verse. Maar ek sukkel ook met hom. So volgens die huis van omstandighede, met ander woorde, daar moet ook in my hart en in my kop en my brein en sensitiwiteit wees teenoor die Gees om te sê alles is nie altyd nodig om gesê te word nie. Partykeer moet ek stil bly. Partykeer is die beste woord wat jy kan sê is deur om net eenvoudig niks te sê nie. En daai moet ek en jy kan onderskei sodat julle wat? Julle hoorders ten goede kan meer kom. Net so by the way, daai woord goede, goed, is dieselfde woord wat beskryf word vir God. God is goed. Dis die effek wat ek en jy moet hê met ons tong op mense. Ons moet lewe spreek. Amen. Okay, so hoe spreek ek lewe? Ek bemoedig mense. Ek moedig hulle aan. Ek seën hulle. Weet jy dat Jesus sê julle moet julle vyande seën. Weet jy, jy geweet, sê gou weer almal julle hande op. Sê gou almal julle hande op. Okay, asseblief. Asseblief steek jy hand op. In jou hande is die krag om te seën. Ek en jy is die hande en die voete van Jesus. As jy nie mense gaan seën nie, dan gaan Jesus dit nie doen nie. Hy doen dit deur my en jou. Hande en voete van Jesus. Jy lê dit. So ons moet hulle seën. Ons moet hulle opbou. En dan by 'n punt wat ek nou van meer gaan praat is ons moet Jesus met hulle deel. So my tong is 'n absolute instrument vir lewe en vir dood. En ek moet 'n besluit neem, hoe gaan ek hom gebruik? Ek trek myself uit waarsom uit volgende. Kan. Maar hier is 'n belangrike, dink julle ook is belangrik. Ons lees die 60 gebod, ek moenie dood gaan, dood maak nie, wonderlik, ek het hom. Kom ons gaan aan. Daarom het ek ene reg gekry. Maar hier is baie dieper en wyer as dit. Nou oké, okay, kom ons gaan aan. Nommer 3. Met die hart. So ons het nou die hande, ons het die mond, maar nou die hart. Met die hart kan ek verag of omgee. Met die hart kan ek verag om omgee. Ek wil gou-gou net vir jou, is daar iemand wat jy besig is om te verag? As jy daai ou se naam hoor, sê ag nee nie. Wat is daai mense wat jy sê, Here gaan nie omkom haal of moet ek hom stuur? Ken jy daai mense? Jy ken daai mense, nê? Maar veragting maak dood. Veragting maak verhoudings dood. Veragting, ek kan so lief wees vir die Here soos wat ek wil, maar as ek jou verag, ervaar jy niks van Jesus nie. Matteus 5:22 vers A. Ek sê vir julle dat julle elkeen wat vir sy broer sonder rede kwaad is, dis die ou vertaling, verantwoording moet doen voor die gereg. Elkeen wat sommer net besluit het, ek hou 'n wrok teen jou. Ek gaan kwaad bly. Ek wil niks met jou te doen as ek jou ooit weer sien, is dit te gou. Moet ek weet ek staan skuldig aan die 60 gebod. Nou sien, hier's 'n ding en ek dink ons as kinders van die Here het hierdie ding al geleer, met selfbeheersing kan ek my hande in toe hou. Ek kan in my hart jou verag, maar ek het nie nodig om jou te klap om dit te wys nie. OK? Want ek het selfbeheersing.
Nee, ons moes nie graad 3 dat ons mekaar byt nie. Wie van julle het iemand gebyt toe jy kind was? Hoekom doen ons dit? Ek het 'n meisie gebyt en sy het my teruggebyt. Ek het gedink ek gaan dood. Jy byt nie aan 'n meisie nie, hoor. My met selfbeheersing kan ek kan my hande in toe maak. Ek kan my tong in toe maak. Ek kan op my tong byt en sê, "Weet jy wat? Nee, ek gaan net hierdie een uitwag. Ek hoef niks te sê nie." Maar my hart is 'n ander ding. En ek net ek en die Here weet wat in my hart aangaan en of daar veragting broei vir mense. Sien die hart bewaar baie geheime. En jy weet nie wat my geheim is nie. Om die waarheid te sê, ek kan jou verag en met 'n glimlag by jou staan en mooi met jou praat en ewe liewie wees met jou en wegstap en die bitterheid op my gesig sien. Ons het in Afrikaanse idioom daarvoor om 'n moordkuil te maak van jou hart. Mense draai die ding om en sê ek maak nie 'n moordkuil van my hart nie, ek sal vir jou sê wat in my hart is en dan eintlik al wat uitkom is net 'n klomp gif. En dis nie die Bybel nie. Dit is sommer net blaatant ongeskik wees. Maar kom ons praat 'n bietjie oor Jeremia 17 vers 9 wat sê die hart is bedriegliker as enigiets anders. Hy's ongeneeslik, wie kan hom verstaan? En dis die ding van my en jou hart, want sien ons harte kan ons om die bos lei. Ek kan maak of ek van jou hou. Ek kan maak of ek okay is met alles en ek gaan net aan. Maar my hart is eintlik vol gif. En daai moet ek pas op. En dis wat Salomo ook sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaak moet word, want daaruit is die oorsprong van jou lewe. Is net 'n kwessie van tyd of die gif gaan begin uitkom. Dit sal altyd wys. En die manier hoe dit wys sal altyd die 6de gebod oortree. En daarom moet ek seker maak my hart is nie vol gif nie. My hart is nie siek nie en daarom kom pleit ek vanoggend by jou as daar iemand is wat jy verag in jou lewe, moet jy dit regmaak voor die Here. Die Here Jesus hang aan die kruis en hierdie mense wat hom so veragtelik behandel, wat bid hy? Vader, vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek moet daai veragting moet ek voor God bring en ek moet dit uitklaar, ek moet dit bely, dis sonde. Ek kan nie my hart net los uit dit doen nie. Dawid bid dit so mooi. Hy sê kom skep in my 'n rein hart o Heer. So bewaar jou hart. Bewaar jou hart. Jesus het self gesê wat die hart van vol is, loop die mond vas. 'N Kwessie van tyd. Dis 'n kwessie van tyd. Nou okay. Ons kom by die laaste een. Is jy reg vir die laaste een? Dit het goed gegaan sover, né? Nee? Dit het goed gegaan sover. So met die mond kan ek nou okay, net so. Ons het gesê met die hand kan ek slaan of aanraak. Met die tong kan ek. Julle moet sê want ek weet nie meer nie. Ek het nie 'n raamwerk voor my nie. Okay, en dan het ons ook gesê so in die laaste een was met die hand. Nee. Met die hart. Nou kom ons met die mond. Met die mond kan ek stil bly of ek kan verkondig. Met die mond kan ek stil bly en stil bly kan ek redeneer, okay, dit oortree nie die 6de gebod nie, maar hou my wag net 'n bietjie uit. Ek gaan 'n bietjie Romeine 10 vers 14 net vir julle opbreek. Ek haal die boodskap aan omdat hy makliker vertaal is, maar ek daag jou uit om dit in die 53 en in die 83 vertaling gaan lees. Maar ek gaan dit verduidelik soos wat dit daar staan die betekenis daarvan. Hierdie gedeelte gaan oor redding vir die nasies, vir al die nasies wat nog nie gehoor het van Jesus nie. So dit gaan oor die buite, gaan oor die woordverkondiging spesifiek. Nou skryf Paulus, hy sê, jy kan nie die Here vra om jou te help as jy nog nooit van hom gehoor het nie. Kan jy sê my saam met dit? Hoe sal jy as jy nog nooit die naam van Jesus gehoor het nie, soos Fanny vroeër gesê het, wat die mense sê, het jy ooit van Jesus gehoor, as hulle nie, hy bly nie hier nie. Dink jy daai persoon kan die Here Jesus aangryp? Nee, kan nie, want hy het nog nooit van hom gehoor nie. En hierdie spesifieke vers gaan oor redding. Hoe kan ek die Here vra om my te help om gered te word, as ek nie weet dat hy 'n redder is, as ek hom nie ken nie. So, wat moet gebeur? Hierdie ou moet van Jesus hoor, stem julle saam. Hoe kan jy, nou gaan die verder, Paulus gaan verder, en hoe kan jy weet wie hy is, as jy nog nooit van hom gehoor het nie? Nou dit is voor die hand liggend. Ek kan nie van iemand weet as iemand my nie vertel het daarvan nie. Nee? Nou, die slotsom van hierdie vers is, en hoe kan mense van hom hoor as daar, sê dit gaan hy hoor? As daar niemand is om hulle van hom te vertel nie. Dit is baie duidelik hierdie vers, as niemand gaan vertel nie, gaan niemand hoor nie. Nou, hierdie is 'n belangrike vers en dit is hierdie punt is eintlik die hoogtepunt vir my vanoggend, want Petrus sê en julle moet weer my help met hierdie blanks as julle nie omgee nie. Petrus sê, wees OK, wat beteken altyd?
So, okay, as iemand jou 'n vraag vra soos dit wat eintlik half 'n dom vraag is, al wat jy doen is jy herhaal die antwoord weer maar 'n bietjie harder. Dis al wat jy doen. Dis maklik soos dit. So, wees okay, wat beteken altyd? Okay, julle kom by. Maar julle kry dit. Okay, so wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan okay, wat beteken elkeen? Julle het dit. So wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Nou kom ek maak hierdie ding baie duidelik. Wie van julle het die hoop dat as jy hier sterf dat die Here jou in die Here Jesus se ewige lewe gaan gee? Sê 'n bietjie amen. So jy is een van hierdie mense wat altyd gereed moet wees om 'n antwoord te gee aan elkeen aan wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat. So met ander woorde, almal van ons wat hier sit is deel van hierdie en is ingesluit. Nou. Ek het 'n rukkie terug by oom Albert hulle gekyk. Oom Albert, hallo oom. Ek verduidelik dit nou. Is dit reg met oom? Ek by oom Albert en oom Albert het my hierdie vraag gevra want ek weet ek maak hierdie fout. Ek skep die indruk dat almal evangeliste is. En almal is nie evangeliste nie. Oom Albert, almal, was oom Albert. Want ek kyk. Oom Albert, nou moet ek kyk hoekom hier raak nie. Ons is nie almal evangeliste nie. Nie almal het hierdie gawe om die straat in te vaar net. Nou, ek dink ek het julle al vertel, Dr. Rudy doen dit briljant. As hy by 'n restaurant sit en daar's 'n kelnerin, dis 'n mooi woord, dan gaan daai kelnerin gaan Jesus hoor vandag. OK, nou, miskien is jy 'n bietjie versigtig daarvoor. Maar ek wil vir jou tog net 'n bietjie aan jou stamp. En net 'n bietjie daai stoot gee om te sê dit is nog steeds almal van ons se verantwoordelikheid om Jesus op die een of die ander manier te deel met mense. Ons moet, want as ons dit nie gaan doen nie en ons los dit vir die 3 of die 4 evangeliste in hierdie gemeente, is hierdie wêreld, dan's meeste mense net reguit op pad hel toe en ons niks wat ons vir hulle kan doen. So daar moet 'n dringendheid by my en jou wees om te verstaan dat die Here plaas mense rondom my teenoor wie ek 'n getuie moet wees. En ek wil vir jou 6 maklike maniere gee hoe jy 'n getuie kan wees. Stel jy belang. Maar dan moet jy nou omlaai en gou-gou die 6 goed neerskryf want dit gaan vir jou baie maklik maak, maar jy moet weet, jy gaan uit jou hokkie moet kom en jy gaan moet verstaan is, jy gaan moet begin trots wees daarop dat Jesus aan die kruis gesterf het. Jy gaan moet begin opgewonde daaroor wees dat Jesus vandag nog mense red. As jy nie opgewonde is en 'n excitement in jou hart het dat die Here vandag nog mense kan red nie, dan gaan jy hierdie goed nie doen nie. So dan dit waar dit begin. Nou as jy vanoggend hier sit en jy weet waar jy van gered is, dan maak dit makliker. Nommer 1. Daar agter by Tannie Sandra, is daar sulke kaartjies, sulke CBMC kaartjies. Tannie Sandra, waar sit tannie? Is daar nog sulke kaartjies? Ek het al gesien vroeër vandag. OK, daar is sulke kaartjies, ek seker daarvan. Kry so 'n kaartjie, skryf 5 mense se name op wat jy wonder of hulle 'n kind van die Here is en jy begin vir hulle bid. Bid is nie niks doen nie. Bid is baie doen. En is dit net alles wat jy nou gaan doen? As jy nie so 'n hitlist het vir wie jy bid nie, dan kom pleit ek nou by jou. Ek sal op my knieë staan as jy wil ek moet. Dan kom pleit ek vanoggend by jou. Kry so 'n hitlist vir wie jy begin bid. Nommer 2, maklike manier. Nooi mense kerk toe. Ons probeer op 'n gereelde basis die evangelie verduidelik. Nooi mense kerk toe, nooi jou buurman kerk toe, nooi jou vriende kerk toe, nooi jou werkskollega kerk toe. As jy sien hulle kry swaar, nooi hulle kerk toe. Nooi hulle na jou klein groep toe. Hoor net jy's by jou klein groep leier of daar nog plek is en dan nooi hulle na die mannefunksie toe, nooi hulle na die vrouefunksie toe. Daar staan die kristal. Nooi hulle na die mannekamp toe. Nooi hulle na die goeters toe dat hulle tussen ander gelowiges kan kom wat dalk is jy 'n bietjie skamerig, maar jy kan nooi en jy weet iemand anders gaan die evangelie deel. Dink jy kan dit doen? Sê mm. Okay. Wat van passiewe verkondiging? Weet jy, passiewe verkondiging is eintlik amazing. Is jy sit op jou WhatsApp status. Weet, sit jy daar 'n vers oor Jesus op Facebook. Dis snaaks hoe trots ons is op ons omelette wat ons eet. Maar ons sê niks oor Jesus nie. Nou sê maar Johan, moet ek nou gaan dweep? Weet jy, ek sal liewer laat jy dweep as wat jy niks sê oor die Here nie. Of miskien is dit 'n bietjie ver gevat, maar nog steeds. Word 'n vriend van die Gideons. Hoekom dit? Want dan sal 'n debietorder van jou rekening elke maand R200 of R300 en jy weet daai geld word spandeer om Bybels te plaas. Nog beter, word 'n Gideon. Dr. Rudy? Ek kyk gou weer op die hand dat hulle net sien, daar's hy en daar's ja, ons het 'n paar Gideons hierso. Oom Jan. En dan laaste een is weet as jy nou nie 'n Bybeltjie of iets het nie, ons het kunskap miniboekies daar as jy dokter toe gaan, los een daar op die tafel. Ek weet nie of dit eerlik is nie, maar doen dit. Laat mense by Jesus kan uitkom.
is jy altyd welkom nie. Die punt wat ek probeer maak is, ons kan nie stil bly nie. Almal is dalk nie straat-evangeliste nie, maar almal van ons kan iets doen. En as almal van ons iets doen, dan bring ons verandering. Kan julle amen sê daar? Neem net daai volgende baba treukie. As almal net saamwerk, as ons gemeente saamwerk, dit gaan nie oor om julle kan ons hier om jou kyk. Ons gaan nog 'n paar stoele daar uitpak. Ons sal seker nog so 60 stoele daar uitpak. Dan is ons nou vol. Dit gaan nie oor ons kerk nie. Dit gaan oor die koninkryk. Amen. Nou kyk. Ek sluit af. Ken of julle kan vorentoe kom. Ons is agente van hoop. Ons is agente van hoop. En daarom moet ek nie net myself weerhou van om nie moord te pleeg nie. Ek moet Jesus op die tafel sit. Ek moet Jesus op die tafel sit deur om my hande te gebruik om mense aan te raak. Hulle moet Jesus se genade in my beleef wanneer ek in hulle vat. Ek moet lewe op die tafel. Ek moet 'n agent van lewe en hoop wees deur om my tong te gebruik om lewe te spreek in mense se lewens. Ek moet seker maak my hart is altyd skoon voor die Here dat daar nie veragting en verwyte of woede of kwaad in my hart is nie. Dat my hart skoon is. Dat wanneer ek met mense praat dat hulle werklik ook uit my hart uit Christus se liefde sal beleef. En dan moet ek baie sensitief wees vir die mense by die Here om my plaas wat hom nog nie ken nie. Ek wil vir jou bid. Vader, hier is ons as gemeente en Here, ons wil werklik hê mense moet by Jesus uitkom. Vader, ons elkeen van ons wat hier sit, wat die evangelie aangeneem het, wat Jesus aangeneem het, weet wat daai redding vir ons werd is. En Here, vanoggend kom vra ons, Here, dat ons nie mense nie sal doodmaak op watter manier ook al nie, maar dat ons die positiewe effek sal hê op ons, dat ons lewe sal bring, Jesus sal bring. Kom seën ons. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê